Goeienaand en baie welkom in nog 'n episode van Lewe en Waarheid met Monay en Etienne. Ons Etienne, Lekker môre, hoe gaan dit? Lekker, en jy? Nee, nice julle. Okay, so ons het nou ons volgende episode gaan bietjie gaan oor entrepreneurskap. Ons gaan wel iemand inkry om bietjie kom te gesit en gesels oor klein besighede en nuwe besighede. En maar vanaand gaan ons 'n bietjie feesgety hou. Ons gaan na Laerskool Orion toe gaan. Ons gaan bietjie julle wys wat daar aangaan vanaand. Dis hulle oor die fees. En ja, laat ons gaan vat van daar af. Dis hy man, kom ons gaan geniet. Ja, daai is my ou laerskool van ek het daar, ek dink, 39 jaar gelede op die banke gesit. Kom ons doen dit. Kom ons gewys die mense bietjie. Altyd op die banke. Lekker, julle. Ja, skryf bly dieselfde, maar die liefde ou nie is nie meer in my drome. Is nie meer in my kop. Hier is ons nou by Orie Fees en hierso is die grootste Bouma vuur wat ek nog gesien het in my lewe. Hulle sê hulle gaan maar so 15 minute aansteek. Ek het so gesien hier by die vuur. Hier gaan ons nou die vuur aansteek hier by Orion Fees. Hier gaan sy, die grootste vuur in Alberton. Lekker mense, daar sê hy, Orie Fees. Waar gaan hy? Hy gaan Goeie nou mooi van Bouma, pad. ons is hier by Nou gaan hy Orie Fees. Daar is by Orion, daar gaan hy, daar gaan hy. Mooi, mooi. Ons gaan hom nou weer nou neem. Dat hy net mooi groot word, maar nee, hy's mooi. Oh, waar is hy? Kyk Waar is hy daar brand? mense, kyk daar, kyk daar. Laat hy brand. Laat die vuur brand. En ons gaan nou met die meneer gesels wat al hierdie hout georganiseer het. Wat sy eie besigheid en Nee, wat dis wat maar. wat bome sny en hout en goed is. Ons gaan met hom gesels. Lekker. Dis hy wat die ding aan mekaar gesit het, ja. En lekker musiek ook. Daar sê CLS Productions, né? Ja. Waar is hy? Hoorie so, ons is hier by Orie Fees, CLS Productions. En Ewald en Willem. Ewald, hulle doen die verligting en die klank. So, Ewald, die verligting en die klank, die verligting by En ja, hy soort ons sal maar die tyd opkom en sal sy details post van sy besonderhede. Sy doen troues, DJ, vir enige funksie. Willem, vertel ons 'n bietjie meer wat het jou gemaak? Al die klank, al die beligting en ons voel ja, ons 'n groot event hier by die Orie Fees en dit is net altyd lekker om so 'n groot klank te hê. Seker vir my is dit mooi se verjaarsdag. En dit is maar 'n jaarlikse funksie waar ons 'n groot bonfire doen en ons altyd braai en musiek. So dis nie 'n verjaarsdag nie, maar is maar net 'n lekker vibe. Ek sien daai bouma wat daar is en ek het nog nooit iets in my lewe gesien. Maar ja, ons gaan gou so en ja, ek net 'n bietjie wys wat is aan die gang hier. Work, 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 work. See me up, you work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. See me body work, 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 work. When am I gonna learn, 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 learn? Sê julle, hier is ons vanaand saam met die hoof van Orion. Meneer Verrooyen. Die meneer ken ek nou al vir baie jare, ek dink 9 of seker 39 jaar van my skool gegee toe dit op hulle Kruiwel gewas. Ons gesels nou net, ek dink dit was aardrykskundig geweest. Baie welkom, meneer. Ja, baie dankie, Loukie. Maar nee, is 'n voorreg om julle ouens hier te hê en ek moet sê is 'n hele ruk. Orion is nou hierdie jaar 21 jaar oud. Is maar 'n saamgestelde skool tussen ons en ou Willem Kruiwagen en Jan Meyer wat dan Orion geword het hier op ons terrein. En dan hierdie fees is maar net 'n uitbreiding van die 21-jarige feesvieringe, seker die grootste vier suid van Heidelberg. Ja, En ons geloof so. ja, nee, hy is redelik groot en die ouens geniet hulle self hierso. Is 'n bring en braai vanaand, so dit gaan 'n lekker feesviering wees. En ons hoop almal geniet dit en lekker om ou gesigte en oud leerders weer wat oud ouers is te sien en ons hoop hulle geniet dit vanaand. Dankie, Loukie. Maar oor die fees is elke jaar, nê? Nee. Ja. Is elke jaar, hierdie jaar is maar net 'n bietjie meer spesiaal met die feesviering dat ons nou juis 21 jaar oud is. En dan saam met dit het ons ook soos 'n beesloop waar hulle dan 'n fondsinsameling aan het koppel. En is 'n lekker eerste prysie, ek dink is R10 000 as die goedjies op die regte plek val en jou bordjie is op die regte plek, so dis 'n lekker geldjie wat ou ook dan daar kan spandeer. Sjoe, yes, ja. My geluk weet ek gaan dit nie wen nie, maar kom ons hoop so. Maar nee, dankie vir meneer se tyd en dankie vir die mooi skool en dankie vir die onderwysers. Dit is so 'n fantastiese skool. Ons is so trots op Alberton en ons is so bly dat daar nog, ek meen, daar is eintlik net drie skole wat betrokke is in Afrikaans. Maar dis 'n fantastiese skool en ons waardeer dit en ons love dat julle net ons Afrikaanse mense Nee, ons wil net baie dankie sê vir meneer. Ons is baie trots op meneer wat meneer met die skool bereik het en gedoen het en Ja, ek is baie lief vir meneer. Ek meen, ons kom al jare saam en dankie vir alles wat hier gebeur en wat hier aangaan en enige ouers is Ja, asseblief. Asseblief, Ons sal hierdie ons kontak details insit. Hierdie is op ons regtig 'n comments besondere en skool en asseblief. jy kan nie vir beter oor vra nie. Ja, nee, dankie julle, maar ons veg voort maar en ek moet sê Alberton oor die algemeen is bevoorreg om baie goeie hoërskole te hê en ons het nog drie goeie Afrikaanse laerskole. So die ouens in die dorp is eintlik bederf, maar dis harde werk en ek moet sê dis nog 'n gemeenskap wat agter die skole staan en nog insit rondom die skole. Maar dis waar Groot waardering ons daarvoor. gesels het uit die algemeen. Alberton het, ek dink, van die beste laerskole in die land. Ja, Maar as klopt. hulle net die ouens hier kan hou, as hulle met hoërskole, nou gaan almal weg, as hulle net die ouens in die hoërskole kan hou, gaan hierdie 'n top Ja, hulle top moet nou topskole, top hoërskole, as hulle die rugby spelers en goed, ek meen, dit is Ja, nee, kyk, in die ou dae was dit so, maar vandag gaan hulle mos uit die dorp uit. As 'n ou se ego gestreel word, dan is hy vinnig by 'n ander plek. Maar op die einde van die dag baie kom terug. Ek moet sê baie kom terug hoërskole toe veral. En daar's niks lekkerder om 'n oud skoolier uit die dorp uit, of hy nou in Orion of Randhart of President Steyn was of enige een van die ander laerskole Of dit dan Morney was. Of 'n Morney was wat presteer in die hoërskool, baie lekker om te sien die oud Albertonners en 'n bietjie ekstra lekker as dit 'n oud Orie was om te sien hulle presteer. Ja, great. Baie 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 dankie, meneer, se tyd. Geniet die aand. Baie dankie, meneer. Baie dankie. Lekker aand verder. Lekker aand verder. Dis die goeie van, dis die oude klip. Sal sterre die neem, wat stil daar sit. Yes, julle, hoe gaan dit vanaand? Hier staan ons nou saam met ou meneer, Ou legende, ou legende. Ou legende of 'n nuwe legende, hoe kan ons dit sê? Yes, meneer. Ek wil net meneer se hand skud. Meneer, dis swaar. Dis lekker om meneer te sien. Ja, dis voorreg om julle te sien ook. Baie, ek dink baie aan julle. Dit was wel 'n wonderlike dae daai gewees om saam met julle daai trofee te gewen het. Vertel ons 'n bietjie meer van daai dae van ons rugby span, man. O, oh, julle was stout gewees. Ek het altyd geglo as julle 'n bietjie wind hier raak, dan moet ek julle koppe gaan laat puncture. En dan gaan ons daar na meneer Thys Rood toe by Springstechnies. Dan stamp hy hulle hart, hy hulle kan voel het om julle koppe te puncture, dan kom wen julle weer die volgende wedstryd. Maar ons was 'n goeie spannetjie nou, meneer. Maar julle, ek kan nooit vergeet die keer toe kry ons 'n pap wiel op die snelweg Springs toe. Toe is julle op die snelweg en julle skop balle oor die veld en hulle oor die snelweg en so. Al my dae gehad om julle weer in die bus te kry. Maar ek sal dit nooit vergeet nie. Ja nee, dat was lekker daar gewees. Dat was lekker daar. Ja, ons het dit geniet en nog nie meneer se legende en ons mis meneer. Maar ons is bly, meneer, en alles gaan nog goed. Ja, gaan baie goed, dankie. My vrou het nou net 'n groot operasie gehad, maar dankbaar sy daardeur. En baie goed met haar ook. En ek het ons kinders, ons het 12 klein kinders. So 'n rekordgetal. Nie net baie sal daar kom. En so, maar ek sal graag daai reunie wil hê wat julle wil doen. So julle moet maar dit doen. Jammer dat kon dit nie laas doen nie, ja, ek het dit skeef verloor. Maar ons sien uit na dat julle dit sal regkry. Ja, ons gaan in November probeer as die toetse weer aan die gang is, dan gaan ons definitief ietsie reël. Dit gaan nice wees. Maar meneer, vertel ons nog 'n bietjie meer. Ek meen, meneer is uit die onderwys uit. En toe nou meneer sy eie besigheid gehad en goed, en ek meen, hierdie vuur hier agter ons is meneer se hande. Sy hout en sy eer om die ding aan te steek elke jaar. Ek vertel ons 'n bietjie meer van meneer se besigheid. Wel, ek het al toe ek skool gehou het, het ek 'n boombesigheid gekry, want ek het vyf kinders gehad. Nou kry ek net 'n onderwyssalaris het gedoen het nie. Ek sal gou van 86 af al ek bome en ek het die besigheid gehad. En dit is my lekker om elke jaar hier met die oor die fees die groot vuur te bou. Hierdie jaar 'n goeie jaar gehad, so ek het baie hout versamel en so aan. Dis ook nie so 'n moerse groot vuur is en al. Yes meneer, dis awesome. Dit is so lekker om meneer weer te sien en soos sê ou legende, ek meen, ons kom nou wat ons ken meneer. Ja, nee, yes. 32, 35. Ek meen, meneer bly ook in die straat van my. Ek het daar in die huis kom speel saam met die kinders toe ek nog 'n klein laaitie was en toe het ek kom rugby speel saam met meneer, maar Ek ja. wil net voor ons afsluit, wil ek net weet of meneer kan onthou of wanneer ons die donation gegooi het. Kan meneer dit onthou? Kan meneer onthou wat die donation was? Nee, Nee. nee, ek het geen Daai balletjie liedjie van hom het en balletjie balletjie balletjie. Ja, ja, ja. En toe het ons 'n donation gegooi. Almal gespoeg. En ja, almal bietjie gespoegies. Ek het so, ek het nou die dag het ek op YouTube julle onder te sien met Freddy. Baie dankbaar dat hy ook sulke goed doen wat hy doen en dat hy nou al hoeveel jare skoon is en dat hy goeie werk doen. Dis amazing wat daai man doen, ja, dis Ek is amazing. ongelooflik baie trots op hom. Amazing. Baie trots op hom en ek trots op julle almal. En groete vir almal van julle. Ja. Van die beste en ons hoop ons sien mekaar gou. Baie dankie vir jou tyd. Dankie, meneer. Legende, en baie dankie, baie Lief lief meneer, meneer. En sterkte, meneer. Lief meneer. Baie Lekker sterk. aand. En net so vinnig, ons gaan almal met ons gesels goed vanaand met besighede en goed gaan ons in die comments. Ja, asseblief. Ons details asseblief, meneer, gaan comment in ons YouTube channel of ons Facebook channel. Sit julle Gaan sit meneer se besigheid details, besonderhede op. besigheidsdetails, dat mense meneer kan opspoor, want hulle weet nou wat meneer doen, dat hulle net daar kan sien. Ja, baie dankie, waardeer dit, ek sal weer wil leef daar. Baie dankie julle. Dis Dankie, baie meneer. dankie, lieve meneer. Lieve meneer. Bye. Totsiens. Daar is mense, ons is nou by die huis, na 'n lekker fees by Orion. Etienne, baie dankie vir lekker aand. Dit was awesome. Yes, ou gesigte, ou. Dit was net amazing. My ou skool daar om met die hoofde gesels wat my skool gegee het 39 jaar gelede. Ja, was lekker geweest. Ons het Bekendes. lekker mense gesien, ons met goeie mense gesels. Dit was amazing om net weer ou gesigte en dit was net awesome. Ja, great. Maar ja, ons gaan ons afsluit met 'n gebedjie. Ja, kom ons sluit gou af En as hy. asseblief. Liewe Jesus, baie dankie vir nog 'n nag, vir nog 'n dag. Almagtige God, Hemelse Vader, ons loof en ons prys en ons sê vir U dankie, liewe Heer. Heer, en ons spreek lewe oor Orion, die skool waar ons vandag was. Die skool, die hoof, die kinders, die gemeenskap. Ons spreek net lewe, liewe Heer, dat dit net so goed gaan daar en dankie vir alles wat U vir ons gee en doen elke dag van ons lewe, liewe Heer. Asseblief vergewe asseblief al ons sondes en dankie net en ons sê net dankie, dankie, dankie in Jesus naam. Amen. Amen.